Haai julle, hoop dit gaan goed met elkeen en ek wil sommer net iets kortliks met julle deel vandag. En dit gaan oor 'n mamma arend wat haar kleintjies beskerm deur eerstens ligte veertjies ensovoorts in die nesie te sit om haar kleintjies te beskerm wanneer hulle baie klein is. Maar soos die kleintjies opgroei en groter word, begin die mamma dan skerper takkies te gaan haal, selfs soms doringtakkies te kry, sodat daai kleintjies ongemaklik raak in die nes en hulle forceer om uit te klim en dan te leer vlieg, en later leer die mamma hulle hoe hoog hulle kan vlieg. Met ander woorde, sy doen dit nie om hulle seer te maak nie, sy doen daai skerp takkies wat sy in die nes insit om hulle te leer wat binne hulle weggesteek is, om daai potensiaal uit hulle uit te bring sodat hulle kan leer vlieg. Nou so is dit ook met ons en die Here. Die Here sit ons baie keer in situasies, in beproewing tydperke, sodat ons kan agterkom wat binne in ons is. Dis om ons geloof te versterk, om op hom te vertrou en daai potensiaal binne in ons uit te bring sodat ons meer kan doen en hoër hoogtes kan bereik in hom. Ek wil dit kom sê, God sit nie jou in daai situasies om jou te breek nie, om jou te vernietig nie, om jou te verwoes nie. Nee, hy kom nie om te steel en te roof en te verwoes nie. Hy kom om lewe te gee en lewe in oorvloed. En so God is besig om jou te ontwikkel en jou karakter te ontwikkel, sodat wanneer hy jou uitstuur vir die meer, dat jy reg sal wees. Nou ek wil hê julle moet saam met my gaan na Jakobus 1 vanaf vers 2 tot 4. Hoor mooi wat sê dit hier. Dit sê, my broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewinge oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. Hoor die potensiaal. En die volharding moet einduit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkominge. So God is besig om daai karakter in jou te ontwikkel. God is besig om jou op 'n plek te kry waar jy hoër hoogtes kan bereik met hom. So wees bly, wees vol moed in daai moeilike omstandighede. Weer die Here is besig en die goeie werk wat hy in jou begin het, sal hy voltooi. So blessings vir elkeen van julle. Hou vas aan die Here, vertrou op hom en weet hy is besig om jou voor te berei vir groter dinge.